Allerhande. Vandag se boodskap is die boomerang. De boomerang. OK. En die teksvers wat ons daar uitkry is Matteus 7 vers 12. Alles wat julle wil hê dat mense aan julle moet doen, moet julle ook aan hulle doen. Die boomerang is deur 'n inboorlinge van die verskillende lande soos in Amerika, Indië, Egipte en Australië gebruik as 'n jaginstrument, wapen en self musiekinstrument en speelgoed. Die kleinte is kleiner as 10 cm en die grootste ongeveer 1.8 meter. Hulle word gewoonlik baie mooi versier met helder kleure of tekening en word gekerfwerk. Oorspronklik is dit van hout gemaak, maar ook van been, en vandag word dit self uit plastiek gemaak. Daar is twee soorte boomerang. Die een wat terugkom as jy hom gooi, is gebruik vir sport en ontspanning. Die ander een wat nie terugkom as jy hom gooi nie, is as 'n wapen gebruik. Die besondere eienskap van die eerste soort, 'n boomerang, is dat dit so gemaak is dat dit net gooi en draai in die lug, maar en dan terugkom na jou toe. As jy nie weet hoe om die boomerang weer te vang of te koes nie, kan hy jou ernstig beseer. Jesus het hierdie boomerang beginsel gebruik toe hy die mense geleer het dat dit wat jy aan ander doen, na jou toe sal terugkom. En dit wat jy wil hê dat die ander aan jou moet doen, moet jy ook aan hulle doen. Dit word genoem die goue reël. Hoe behandel ek ander mense? Behandel ek hulle op dieselfde manier as wat ek wil hê hulle moet my behandel? Wees vriendelik en glimlag vir die ander en sê gou hoe dit, jy sal sien hoe gou dit aanteeklik dit is en hoe dan ander ook vir jou glimlag. En met jou vriendelikheid is, kos niks. Kom ons bid saam. Liewe Vader, help ons om hierdie goue reël wat U honderde jare gelede aan die mense gegee het, in ons lewe toe te pas. Baie dankie in Jesus naam. Amen. Mooi dag. Bye bye.